Hallo julle. Hallo daar. Ons praat dikwels oor die hele kwessie van om na 'n mens se binnestem te luister, na jou siel te luister, na die dieper weet of die groter self waar die ego nie so aanhoudend 'n rol speel nie, om daarop in te tap en te luister omdat daar 'n wysheid lê en dit 'n mens help om by al hierdie dinge uit te kom. Ons het nou gepraat van 'n gevoel van eie waarde, ons het gepraat van om te waag, hoe hanteer 'n mens weerloosheid, maar telkens praat ons van jy moet na jou binnestem luister. Die vraag is, hoe doen jy dit? Ja. En ek dink dit is baie verwarrend want ek weet nie sover ons weet is die mens die enigste lewende wese wat verskillende stemme het. Verskillende ekke het. Ons is bewus daarvan dat ons eintlik so half ons van buite af na onsself kan kyk. Ons is bewus van 'n kritiese stem wat aanhoudend met ons praat en vir ons dinge sê wat eintlik van ons ego of ons super ego afkom. Of wat ons praat die innerlike waarnemer wat sê sê nou maar byvoorbeeld met die enneagram. Hier is jy nou weer besig om op daardie manier op te tree en so aan. So ook en daardie faset. En dit sou amper die binnestem wees, né? Die wyse stem, die dieper stem. Dis soos 'n stem wat nie van vrees afkom nie, wat nie van onsekerheid af. Wel, jy kan verskriklik bang voel, maar dis gewoonlik jou ego wat nie graag in 'n nuwe ding wil ingaan nie, want dit voel onveilig. So dis eintlik daai dieper stem. En wat ek gewoonlik voel of sê is dis die stem wat weet. Daar's nie onsekerheid nie. Maar nou om by daai stem uit te kom en te onderskei en dit nie die een met die ander een te verwar nie. Hoe? Ja. Kom op 'n baie praktiese vlak. Kom ek vra jou 'n vraag. Die kere waar jy 'n baie moeilike besluit moes neem. Want ons moet onder geen illusie verkeer dat dit noodwendig saamgaan met maklike besluite nie. Nee, ek dink jy's nie. Ja. Waar jy 'n keuse moes maak, waar jy 'n besluit moes neem en waar die binnestem ingespeel het en jy net hierdie diep besef gekry dat dit is wat jy moet doen. Wat was jou belewenis onder sulke omstandighede? Was jy onseker wanneer die boodskap dan uiteindelik deurkom? Ja, ek dink dit is interessant. Ek dink die ding is jy weet. Jy weet wat die stem sê. En dan volg ek wil amper sê die onderskeiding en die stryd om tussen die om jou ego-vrese en die ego se stem en daai kritiese stem om tussen daai goed te onderskei en om jou eie baie keer het ons 'n antwoord. Ons weet wat die antwoord is. Ons weet wat ons moet doen. Maar dit is nie die ding wat vir ons die maklikste gaan wees of die gemaklikste gaan wees of die veiligste voel of niks van dit nie, maar jy weet op 'n diep vlak. As jy kan sak tot in daai vlak en met sak, miskien kan ons net daaroor praat in terme van met hierdie kom weer eens vanuit 'n basis van op 'n sekere manier lewe. Dis weer eens nie net op 'n dag besluit ek 'n gereedskapstuk wat jy nader trek nie. Wat ek nou nader sleep. Hierdie gaan hand aan hand met 'n soeke na meer, 'n begin bewus word van dieper begeertes, dieper behoeftes, van leemtes en 'n stem wat aanhoudend met jou daaroor praat. En wanneer jy dan eintlik die vraag vra en op daai diep vlak hoor wat die antwoord is, het ons baie keer 'n baie groter probleem om daarop te
wat is act om dit uit te voer as wat ons het om te weet wat dit is. Dis makliker om die stem te hoor as om te doen wat die stem sê. Want dikwels is daardie stem, en ons wil julle nou nie bang praat nie, maar dikwels mag jou vriende en die samelewing en jou familie sê, maar dis dwaas of dis onverantwoordelik. Ja. Maar dis wat met die stem deurkom. Dit is wat 'n mens hoor. Ja. En Maar dit kan selfs vir jou so voel. Dit mag selfs. Dit mag selfs wees en veral in die aanvanklike kyk na dit kan jy sê nee, ek kan nie reg hoor nie. Dit kan nie wees nie. Ek kan onthou as 'n tiener was my grootste vrees is dat my binnestem of dan die Heilige Gees of God vir my gaan sê ek moet gaan sendingwerk doen in 'n baie ver af land. Want eintlik op 'n diep vlak wou ek dit nie doen nie. En ek dink nie dit was my roeping nie. Maar ek kon nie onderskei op daai stadium nie. Ek het net geweet ek's bang. Ek wil nie graag hê God moet van my iets vra wat ek eintlik nie wil doen nie. Dis reg. Maar ek wil net aansluit by iets wat jy aangeraak het wat ek dink baie belangrik is. Jy het gesê dikwels weet ons, maar ons doen nie. 'n Mens is ongelukkig in 'n situasie, of dit in 'n verhouding is en of dit in 'n werksituasie is, dit maak nou nie saak nie, maar jy is eintlik in wese as jy regtig eerlik is jy ongelukkig in daardie situasie. Daar is 'n behoefte na meer. Daar is 'n behoefte aan 'n meer lewe wat deur jou moet vloei. Daar is 'n behoefte aan groter kreatiwiteit en vryheid, al hierdie tipe dinge. So jy weet dit. Maar wanneer daardie stem opklink of daardie emosies na die oppervlakte toe kom, dan onderdruk ons dit. Ons sê nee, die tyd is nie nou reg daarvoor nie. Of nee, dit is belaglik om Dis nie realisties. Dis nie realisties nie. Daardie uitdrukking dis nie realisties nie. Wees baie versigtig vir dis nie realisties nie. Want dit is dinge wat ons dikwels voorgooi. So dit gebeur aanhoudend, dis eintlik al daar. Wanneer ons uiteindelik die stem hoor, is dit dikwels aan die einde van 'n proses wat baie langer verloop het as wat ons noodwendig krediet voorgee. Ja. 'n Mens sal baie keer terugkyk op 'n keuse en sê partykeer kan jy sê hoekom het ek dit nie lankal gedoen? Eintlik of jy kon sê ek het lankal geweet. En dit is op daai vlak dink ek. Dis reg. En dan op 'n dag is dit asof hierdie binnestem geduld verloor en sê kyk, jy's die kant toe en jy's daai kant toe. Maar ons twee weet wat nodig is. In die lewe kan jou daar vat. Dit kan net so oopvou. Is dit Jung wat gesê het the unlived lives of ek praat eintlik oor ouers. Ja. Maar dit kom daarop neer wanneer daar iets is wat aanmeld en ons gee nie daaraan aandag nie, dan en ons is op hierdie pad, dan vou die lewe oop dat jy daar gevat word. Ek dink en ek het nie nou na Jung se aanhaling gekyk nie, maar dit kom basies daarop neer want ek hoor wat jy sê is iets wat hy gesê het, that which we avoid. Ja, dis so iets. Approach us as destiny. Ja, dit meld aan. Dit meld aan. Ja. Maar ek dink nou weer eens hoe. Ek dink nie ons het nog by hoe uitgekom. Ja. En ek dink maar dit in 'n mate het ons daarby uitgekom en jy dit aangeraak in terme van kyk wat weet jy. En dit spruit voort uit 'n sekere oopheid en 'n manier van lewe wat daartoe lei. Ja, so dis die een ding. En dan om miskien regtig met 'n bewussyn te kyk na wat is die goed wat jy inherënt weet. Van jou lewe, van jou situasie, van dinge wat jy voel jy moet verander. Wat weet jy alreeds?
Maar ek dink ook, en dit het ons nou al so baie keer aangeraak, is die hele kwessie van 'n geestelike dissipline, van 'n praktyk. 'n praktyk waar jy ons moet ons koppe, ons rasionele afskakel. Ja. Of uit die prentjie uitsit met tye, met gereelde en hoe meer gereeld dit kan wees, hoe beter, want op daai manier bou ons die breinpaaie om meer in voeling te wees met die dieper stem. Dit is. En dit is biologies, wetenskaplik is dit bewys dat ons met meditasie, met stil word, met gebedstye, blootstelling aan die natuur, blootstelling aan die natuur, deur kreatief besig te wees, die dinge wat jou wegvat uit die rasionele uit en waar jy net vir 'n oomblik oorgee aan dit waarmee jy besig is in daai oomblik. Bou daai breinpaaie wat jy nodig het om daai dieper dinge te kan registreer. Dis daar. Dis die heeltyd daar. Ja. Maar ons het nie altyd die sensitiwiteit daarvoor nie. Ja, en ek dink ek wil daarbey aansluit want dit is absoluut belangrik. Dit is hierdie basisstene waaruit die binnestem na vore kom, maar ook byvoorbeeld iets soos 'n geestelike begeleier. Ja, want dit is wanneer jy jouself ook hoor praat en die begeleier sal ook dikwels sê, maar wat voel jy? Ons lywe. Dit is nie net die stem nie, dit is ook ons lywe wat vir ons sê. So let op, wanneer tens jy op, wanneer voel jy ontspanne, waar het jy seer, wat sê dit vir jou, wat is jou emosie? Al hierdie goed sê vir ons op 'n diep vlak wat eintlik aan die gang is. Waarom het ek die laaste tyd so baie dokter toe gegaan? Hoekom sukkel ek met sekere dinge wat stresverwant is? Wat sê dit vir my? En daar is soveel dinge wat ons ignoreer. Ja. So dit kom aanhoudend deur, maar ons ignoreer dit omdat dit ons voor moeilike keuses plaas, maar na enige kant toe is ons voor moeilike keuses. Dis reg, ja. Ja, dit is ook een van daardie dinge waarna toe ons telkens terugkom, maar ons het gedink ons moet net weer so 'n bietjie die spyker omklink rondom hierdie dinge, net om ook na die praktiese daarvan te kyk en ons hoop ons het dit goed genoeg aangeraak. Ons hoor graag van julle en hoe julle stemme hoor. Mooi bly daar. Totsiens.